Goeienaand kinders, welkom by Storytyd met Andre. Ek is so bly julle is vanaand hier met my. Ons gaan 'n baie spesiale storie lees. Jan en die boontjieplant. Een liefdesbrief aan die wat nie weet waar om te saai nie. Eendag was daar 'n man. Sy naam was Jan. Jan was arm. Arme Jan. Jan eet elke dag 'n sny spaarbrood met 'n dun laag batrou en bovrol. Hy hou nie van hoe dit smaak nie. Jan sukkel, maar toen is nie maar almal nie. Jan sê, Ek soek net geluk en goeie geselskap. maar Jan lieg. Eintlik soek Jan redelik baie dinge. 'n antwoord, 'n uitweg, 6 nulle om sy siel te versoen. Jan soek genoeg geld om iets anders as spaarbrood met batrou en bovrol te eet. Maar, soos reeds genoem, is Jan arm. Jan se ma het hom 'n storie vertel van 'n man baie soos hy self. Dit was 'n verhaal van towerboontjies, reuse en diefstal. Maar Jan se gunsteling deel van die sprokie was die hen met die goue eiers. Jan het as 'n seun 'n goue eier in kunstklas gemaak. Hy het sy hart en siel in daai eier gesit. Maar hy het nooit veel kunsttalent gehad nie. Tog het daai aan mekaar geplakte eier sy tempel geword. Jan het elke aand op sy knieë voor die eier gegaan en gesmeek. Maar wonderlike goue eier, verlos my van hierdie lewe, van batrou, bovrol en gebrokenheid. Word vanaand 'n regte goue eier, sodat ek vir ewig in jou rykdom kan leef. Die papier-maché eier het hom natuurlik sielloos, woordloos en dood geantwoord. Eendag toe Jan gaan om sy daaglikse broodjie te eet, besef hy met 'n skok dat hy sy laaste korsie brood, laagie batrou en druppel bovrol eet. Hy loer toe met angs in sy beursie in. En wat sien hy daar? Net 'n enkele 10 sent muntstuk. Nie eens genoeg om die karwag te betaal. Op daardie oomblik spring Jan op, Ek is net mooi moeg hiervoor. sê hy beslissend, Ek kan maak soos Jan en vir my towerboontjies gaan koop. sê Jan. Hier vat ons storie nou 'n draai. Kinders, wie kan raai want die Jan gegaan het om boontjies te kry? Jan vat sy goed en trek na die laaste plek waar hy boontjies gesien het. Die spaar natuurlik. Jan steel die boontjies en gee sy 10 sent muntstuk vir die karwag en gaan parkie toe om bone te gooi. Met die saai het 'n paar boontjies op die teerpad geval, waar die hadidas dit voor Jan se oë kom oppik. Ander boontjies val tussen klippe, waar dit deur die son verskroei geword het. Die res van die boontjies val in 'n doringbos, waar die dorings dit vernietig. Jan saai geen boontjies in goeie grond nie. Jan was baie mismoedig. Was hierdie alles die moeite werd? Het hy homself gevra. Was die reuse, towerboontjies en goue eiers dalk nie die antwoord nie? Net 'n sprokie? Jan voel iets in sy sak. Wat was dit? 'n laaste boontjie natuurlik? Jan hardloop. Hy kom uit asem by die huis aan. Hy blaas en hy blaas en hy plaas sy laaste boontjie in 'n bietjie watte. Net sy biologie onderwyser hom geleer het, Hierdie boontjie sal nie doodgaan nie. sê Jan trots. Hierdie boontjie gaan vir my 'n regte goue eier en geld en geluk bring. Van daardie dag af is Jan se enigste bekommernis om sy boontjie aan die lewe te hou. Hy gee die boontjie elke dag 5 druppels water en so waar as wat koeie in droomland bler, begin Jan se boontjie groei. Eers 'n wortel,
toe 'n stingel. En voorlank word die boontjieplant so groot dat Jan dit in 'n bovrolbottel oorplant. Maar Jan se dapper ou boontjieplant deel nie sy drome vir die wolke nie. Jan wag vir die boontjieplant om skielik na die sterre te skiet. Soos Jan wag en wag, raak hy hongerder en hongerder. En groei die boontjieplant stadiger en stadiger. Groei Jan se drome van goue eiers verder en verder. Eendag, weens 'n tekort aan batrou en bovrol op spaarbrood, gaan Jan dood van hongersnood. Fie, vai, vou, vam. Ek ruik die bloed van 'n man genaamd Jan. Selfs in lewe was hy lankal dood. Die wêreld maak van hom mieliebrood. Fluit, fluit, my storie is uit. Kinders, bly soet en dan sien ek julle volgende keer.